Hierdie pink, die see. Ek dink tot hier so, kyk hier corrosion. Water is nou maar ingekom. Ek het hom heeltemal uitgehaal, geopereer hoor. Ek het hom gelig aan die binnekant. As jy hom hierdie kant toe druk, daar het hy heeltemal weg gecorrode. Maar is nie, sorry, daar is nie, soos ek gesê het, hier so, kyk daar, 1, 2, 3, en elke een en 'n half, amper sê 2 sentimeter by L E D's, jy moet weet, 1, 2, 3, so elke, as 4 L E D's, daar kan jy mooi sien, hierso kan jy ook mooi sien. En kyk, hier begin die corrosion opraak. Ek kan nie 'n idee kry. Daar's 3, dis 2 sentimeter gap. Baie L E D's hierdie strip, jong. Die lig wat ek het, ek glo nie ek gaan dieselfde wys nie, ek gaan maar moet toets. Maar ja, is raak nou brittle. Dis die ding. Nou, lang gevat om die oop te sny, fyn, stadig oop en gaan. Die, ek glo nie, verder is hy reg, hier is nog een plekkie hierso. Maar net kyk hierdie, gewoonlik sien jy dit. Haal gelyk afvat. Gaan eers toets met die hakie moet elke keer knip. Daar knip hom, dis hoe jy hom elke keer kan knip ook. Dan kan jy hom, want jy hom skoon maak, dan kan jy hom van daar af vat. Plus minus daai kant. So ja, dis die ding van die see, jong. Ek weet nie waar kom as hierdie strip so lekker koop. Sal lekker wees as jy hierdie strip net so kan koop. Jy cut hom according to size. Maar daai see nou mooi weer terug gaan sit daar. Ek kan nie altyd daar op die leer staan nie. En guys, ja, that's that. Baie ure al spandeer hier op. Maar ou mind nie. Nou, wat anders te doen nie op 'n Sondag.